Goeiedag gemeente. Ek sit hier so by Dr. Tertius de Villiers en ek weet daar's baie vrae op ons gedagte rondom die COVID-19 en ek dink die groot vraag is na Sondag aan Tertius het ons almal eintlik maar ons business geskrik. Die president sê almal bly by die huise. Dink jy nie ons president oordryf nie? Johan, dankie vir die geleentheid om gesels gemeente. Ek dink die president het oorreageer nie. Ek dink is wel die gedagte besluite gewees. Ek dink as ons kyk na die track record van die virus, kan een mens sien dat die regte stappe gevolg word vroeg in die verspreiding van die virus. Ja. En om sociale contact minder te maak, het een groot impact op die uitkomst van die virus. Nou, Tertius, hoekom ons hierdie video maak is, want jy is een medische dokter, jy is een pa, jy het een gezin, maar ook belangriker is dat is, ek weet jy is ook een kind van die Here. So, weet, ek dink het is nie belangrik om my getuienis uit te kry dat jy die nie Here, dit is so, nee? Dit is waar. Ja, ek het een passie vir die Here en ek het my plek gekry waar ek moet wees in medisyne. Vir jare het ek gewonder waar pas ek in, weet jy, is in een beroep en jy doen jou werk en so aan en ek kom by jare terug die Here op my hart gelê, maar weet, daar is een pad dat ek met jou stap en ek leer vir jou dinge en jy het persoonlike contact met mense wat jy die Here se naam kan groot maak en ook mense leiding kan gee, dat hulle kan besef waar die waar is in die lewe lê en nou kom baie mense lewens die mekaar is. Ja, nou, ons gaan allemaal terug naar ons huise toe, en ons gaan half en half andere lewe, daar is mense wat hulle nog werk toe gaan, hulle kan by die huis bly nie, en ek dink, ons kinders is nou ook by die huise, en nou, wat is een raad sê jy vir ons, as een medische dokter, vir gesinne en vir mense wat nog moet aangaan met lewe, om hulle te beveilig, en ons praat nou van die fysische, wat sê jy vir ons sê, daar sê, geef ons raad. Die raad is eigenlijk baie basisse raak, want die hype rondom die virus is baie groot. Mm. En daar is baie stories op het sociale media rondlee, wat waar is en van wat met waarheid ontbloot is. Die groot ding is, die virus dra oor met contact, met nabije contact met ander mense wat positief is, wat risiko is wat positief kan wees. Mm. So die punt dat skole gesluit word, is nie dat daar 'n pandemie is, dat mense nou allemaal gaan doodgaan nie, maar om die contact te vermy. So die reële terme is so min as moontlik fisiese kontak met ander mense en verkieslik nie in groepe nie. En dis waar die 100 getalletjie ingekom het. Dus jy kan nie sê, o, is daar nou 90 mense, is daar niemand siek raak nie. Maar hoe minder mense by mekaar op een plek is, hoe stadiger gaan die virus versprei. En as die virus stadig versprei, dan is daar meer beheerbaarheid in dit. Ja. Vir gesinne en families, weet, as jy nie by jou vriende hoef te kuier nie, of verjaarsdag partytjie met 'n klomp groep kinders by mekaar te hê nie, of kinders na 'n sosiale aktiwiteitssentrum te hoef te neem in die vakansietyd nie, dan moet jy nie, dan moet jy wegbly van dit af. Mense moet nie voel hulle is toegekluister in hulle huise nie, maar dan jy moet maar daai 'n barrier stel om te sê, weet jy, kom by die huise, gaan was eers my hande, was jou gesig af, probeer om te vermy om jou gesig te vat. Ja. En daar waar jou hande vat gaan, daar tel jy die bakterie en virus op en dan bring jy dit in jou gesig toe en dit is waar jy aansteek. En dus leer ons kinders dit ook, wat gaan was jou hande. Basiese dinge, maar die grootste ding is mens, die Here is in beheer, ons moet leef met verantwoordelikheid en verantwoordbaarheid. Ons is verantwoordelik vir die uitdra van die woord, maar ook om die verantwoordbaarheid om ander mense in jou bol te sit met stories. Ja. Tertius, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd. Dankie dat jy die tyd gemaak het om met ons te gesels. En die Here seën vir jou in met die praktyk ook. En ek reken jy gaan nog 'n paar siek mense sien. Ek dink mense wat dink hulle die siekte gaan ook na jou toe kom. So die Here seën vir jou. Dankie vir die tyd, Tertius. Baie dankie man. Okay. Dankie.